Gaan. Kyk net hierso, het ons nou iets interessants raak geloop. Die manne is hierso besig om bietjie mes te gooi. Jette, kom ons vind gou 'n bietjie uit wat gaan hierso aan. Hallo. Asai, hoe gaan dit? Gaan dit? Donovan. Donovan, ag Gertys, aangenaam kennis, Donovan. Hoor hierso, julle het ons aandag nou getrek. Wat gaan hierso aan? So ons is van Graffiti af. Ons doen branding. Trokseile, vehicle branding, al daai soort van dinge. Wat ons hierso het, is 'n voorbeeld van drie verskillende security measures wat jy kry, wat ons op ons trokseile sit. So dis security theft of anti-theft. Die produksie wat ons hierso het, is ons het verskillende messe. Jy kan jou mes vat. Probeer jou mes deur dit druk, hy gaan dit dalk kan puncture, maar probeer dit sly, jy gaan nie regkom daarmee nie. My magties, dis nou nogals iets nuuts wat ek nog nie gesien of gehoor het van nie. En ek gaan definitief nou-nou 'n bietjie toets. Ek weet nie of ek jou glo dat ek nie gaan deurkom nie, maar vertel vir ons eers so 'n bietjie, hoe lank is hierdie ding nou al in die gang? Is dit 'n nuwe produk of hoe werk dit? So twee van hierdie produkte is ons Defender Mesh en dan die ander een is Co Secure. Hulle is al lank op die mark. Ons het ons eie produk ook gemaak wat G-Mesh is. So dit is nou nie in die produksielyn in. So ons is 'n jaar besig nou omtrent met dit. So maar in verband met dit, ons is nou 24 jaar aan die gang al, so ons is 'n reputable company en ja, baie mense is gebruik ons gereeld. Ons doen nie net dit nie, ons doen ook billboards, ons doen geboue in Johannesburg, Johnnie Walker gebou in Johannesburg het ons ook gedoen. So ons is 'n one-stop shop vir julle. As sy net daar hoor julle dit. So as julle nou negatief toe kom, maak seker julle kom kuier hier by die Graffiti stalletjie en ja, en vind uit bietjie meer oor hierdie. Dit is baie interessant en met die huidige situasie in Suid-Afrika met trokke wat so gestop word en dan aan die brand gesteek word of waar hulle dan nou geloot word, daai tipe goeters, is hierdie definitief iets waarna jy moet kyk as jy in die industrie is. Nou kan ek 'n bietjie probeer? Okay. Nou sê goed, so die gedagte hierso is hulle sê ek gaan nou hierso steek en dan gaan ek nie kan trek en oopmaak en my hand insteek en so aan nie. So ons gaan nou kyk of dit werklik so werk. So hier gaan ek. Okay, daar's ek in en dan Okay, nee goed. Ek dit lyk vir my heel sterk en dan Okay, ek is redelik seker ek gaan nie 'n Coke of iets daarso kan uitgryp nie. Nou, as julle dink ek het nou julle geflous, nê, dan moet julle maar self 'n draai kom maak hier by Mega T, net so oos van Pretoria. Kom kuier vir die ouens hier by Graffiti. Vind uit oor hulle produkte, gesels met die mense en ja, daar kan julle ook 'n mes gooi doen, 'n bietjie kom steek en so aan. Ja, om af te eindig kan ek sommer 'n enetjie gooi hierso. Waarso staan nou julle? Hier op die R. Okay. Kom ons kyk of ek kom op ek die video lekker kan afeindig. Okay, nee, toe maar. Ek dink ons gaan daai nou uitsny daai. Nee, ek grap. As hy Donovan was baie lekker geweest. Dankie, waardeer. Goed. As hy. Nee, is lekker en ja, maak seker julle kom kuier by Mega T. Ons sien julle daar.